1 Augustus 2024. Ja, streng gesproke is die winter nou eintlik ons op sy rug. Ons is nou op pad so maar toe. So Augustus maand, en ons sal in hierdie maand sal ons nou begin sien, bome begin bot, en ja, dit is soos dit is vir ons in Suid-Afrika. Hierdie is 'n reeks wat ek gaan noem, Boere moet dink. En ek het baie getop hieroor. Iets wat ek lank oor gedink het en toe die konklusie gekom het, ons as boere moet verstaan. Ons sal onsself in 'n denkbaan moet inkry van oorlewing. En ons sal moet vergeet van groot wins maak en besigheid groei en so. Het gaan oor oorlewing. Die ekonomie is vrot. En die bestuur van die land is pathetis. Maak nie saak hoe jy daar oor wil redeneer en redekabel nie. Maar maak nie saak van al die goed nie. By einde van die dag moet jy en jou gesin kan oorleef. En ons moet begin slim lewe. Ons word oorweldig deur die ongeblyktes en 'n groepering in die swart mense is van nature instinktief net verwoesters. Ek sit en kyk ver oggend na die video's van daai twee skole waar hierdie rasisme shit nou weer uitgebreek het wat absoluut bullshit is, maar dit is gemik daarop om die blanke te intimideer. En ek kyk na daai swart kinders wat voor daai skool dans en kill the boer en shoot to kill sing en so. En ek kyk na daai dansende galop en 'n klomp goetertjies daar en ek dink by myself, die werklikheid is, in nie een van daai koppies dink hulle oor die dag van môre nie. Hulle besef nie dat hulle eie toekoms besig is om te verwoes nie. Hulle maak hulle self onnuttig vir die groter samelewing. Jy weet, Moses 6 vers 6 is baie duidelik. Stupid mense moet suffer. En ek is lank terug in my lewe al by daai plek verby waar ek hulle jammer kry. Ek voel actually fokol. Maar wat ons boere op moet fokus, is God het ons geseën met 'n baie goeie verstand en hy het ons geseën met geweldige talente. En die boer is geneties 'n oorlewer. Oorleweraar. Daar's nou nie so 'n woord nie, ek noem dit nou so 'n oorleweraar. Kyk maar na ons voorsate, hulle het daar gegee pad uit die Kaap uit die hulle woeste in en hulle het geen garanties gehad nie, maar hulle moes elke dag leef en hulle moes oorleef en hulle moes oorleef ter wille van hulle kinders. Ek gaan nou vandag vir jou nou iets vertel van jou tuin. Baie van ons het tuine. Ek gaan nou vir julle wys wat het ek in my tuin gedoen en dan laat jy jou gedagtes gaan en jy dink aan die moontlikhede. Hierdie foto wat jy hierna kyk is nou by my agterdeur uit en dan sien jy daai paadjie wat daar so loop na die buitegebou toe. Dis waar my carport is en al daai goeders. En dan sien jy langs daai paadjie is daar reëlings op gesit. Want die paadjie is hoër van die grond af. Nou, dit is stupid om nie reëling daar te sit nie, want as iemand daai pad mistrap, dan kan hy regtig hard val daar. So ek het daardie reëlings opgesit en dit het ek gedoen in 1994 toe ek die plek gekoop het. En so 'n paar jaar terug, 5 jaar terug, toe staan ek een oggend hier by my kombuisdeur en ek kyk so en ek dog by myself, maar daai reëling is besig om sy gat te sien, want hy is toe nou al op daai stadium, jy weet hoe sy ding al 15 jaar oud, jy weet, en ek dog wel, ek sal dit moet regmaak, want ek kan voel dat as van die plekke waar die goed nou nie meer so lekker is nie, en die, van die pale, het begin afrot onder in die grond. En terwyl ek so daar staan, dink toe dog ek by myself, maar hoekom doen ek dit nie met 'n dubbel doel nie? En toe doen ek dit. Ek het daardie plantebak gebou, sien jy, hy is teen die paadjie, so hy dien as 'n reëling, maar aan die ander kant is dit nou 'n dubbeldoel ding. Nou as jy mooi na daai bak kyk,
Daai bak se diepte is so in die omgewing van 300-350 mm. Dit is genoeg, diep genoeg, om die meeste plante wat jy aan kan dink te groei oor. Dit is diep genoeg. Toe maak ek dit klaar en daar begin ek nou die mengsel, die groeimengsel ingooi. Ek het boergrond gekoop en ek het by een van die groot kwekerye hier by ons. Hulle groei medium wat hulle gebruik hulle groei medium net vir een sessie en dan gooi hulle die groei medium uit, die bakkies en die saaibakkies en alles uit en dan sit hulle nuwes in. Want dit is 'n groot intensiewe organisasie en hulle wil nie groei medium hersirkuleer nie want hulle is bang vir swamme en sulke goed. So ek koop die sakke groei medium by hulle. Dan meng ek dit met boergrond in 'n verhouding van 1:3. Partykeer 1:2. So dit is 'n lekker ryk mengsel. En ek het ook 'n aardworm poedery ding aan die gang hier so wat ek al jare het vir die kombuisafval en so. En dan gooi ek ook aardworms in daai bak in. Nou wat ek met daai bakke doen, ek bou daai houtbakke en dan sit ek shade cloth onder in die bak. Want die bakke is nie solid te mekaar die planke onder nie. Sodat hy kan vog kan uitdreineer, anders is mankie moes nou 'n dam. En ek sit daai shade cloth in om te keer dat die groei medium nie onder uitval nie. En hier kan jy sien wat is die uiteinde van dit. En daar is nou 'n praktiese voorbeeld van hoe ek die reëling vervang het en 'n funksionele reëling gebou het. Onthou dis dit moes gedoen geword het. Maar in die foto kan jy nou sien, daar is blommetjies ingeplant, maar daar is ook basil geplant en ek het pietersielie daar geplant en ek het sprieteie daar geplant. So skielik is daai gewone reëling nou 'n funksionele stuk bruikbare grond. En ek het dit juist so gedoen omdat ek en my vrou altyd nou begin oud raak. Ons wil nie meer op jou knieën gaan en in die grond werk nie. So ons staan makkelijk langs die bakke en doen nie werk wat daar gedoen moet word. Ek het ook 'n besproeiingsstelsel ingesit, soos een kraan wat oopmaak en dan kry die bakke hulle water. En ja, hier is er nog een van het. En hier kan jy ou Putin, stukkie van ou Putin sien. Toe was hy daarom nog 'n jong, warm bakkerhond gewees. Nou, daardie bakke moet jy verstaan. Jy kan daarin plant. Ja, plant 'n paar blommetjies. Ek het ook Afrikaners geplant in 'n volgende sessie toe die bakke nou gevestig is, het ek 'n paar Afrikaners daarin geplant spesifiek om die insekte weg te hou. En ek het sprieteie geplant. Oralster so hier net 'n klossies ingesit om ook ongediertes weg te hou. Daar's pietersielie in dit. Daar's basil daarin. En ek plant van tyd tot tyd radyse daarin en so op daai manier en ek plant altyd blommetjies sodat dit ook nou daarom nog mooi lyk in die blommetjies wat ek plant maak ek 'n punt daarvan om seker te maak my bye kan dit gebruik. So daar's daai reëling nou weg. Maar daar's 'n nuwe reëling, maar dis 'n funksionele reëling en skielik, daai is 'n groot klomp grond toe. Jy kan as jy net 2 mense is kan jy daar basies, jy het nooit weer nodig om by 'n winkel pietersielie te koop, basil te koop, sprieteie te koop, radyse te koop. Jy hoef nie. Dit is altyd daar en dit is altyd vars. En in die aand as ons kos maak, dan loop ek uit na die bak toe en gesny die blare en goed af wat ek wil hê en ons maak die slaai en ons eet dit klaar. Niks van goed in die yskas te pak en sulke shit nie. Nie hierdie pakkies wat jy so gehandig daar by die Spar koop en dan gebruik jy dit vir 2 dae en dan by dag 3 moet jy dit weggooi binne ons vrot binne in die bak. Dit is hoe ons breinkrag gaan gebruik om onsself in 'n oorlewingsmode te sit en ons gaan werklik oorleef en laat daai ander goed maar toi en spring in die strate en gooi en klippe en brand hulle tyres en fok alles rondom hulle op en fok hulle skole op en alles wat hulle dit doen. Doen jy die. En as jy nou klein kindertjies het, dan kry jy hulle betrokke by die ding.
en jy gee vir hulle elkeen 'n bak of 'n spasie in die bak en sê daai is joune, jy moet dit versorg, jy moet vir my sê wat wil jy hê om daar in te plant en so voort. Maak dit 'n gesinspoging. Ek sê nie julle kan net leef van wat daar uitkom nie, maar jy het nie nodig om vanmiddag as jy van die werk afkom by die spar te stop en daai kruie en goed te koop wat jy normaalweg gekoop vir jou slaai en so voort. Jy het nie nodig om dit te doen nie, want dit groei daar in jou tuin en is maklik beheerbaar en maklik bekombaar. Maar ek het my oupa aan my ma se kant het my van klein tyd af geleer. Daai jaar het hy gesê, kyk na die pennies en die ponde sal na hulle self kyk. En dit is 'n ding wat in my lewe 'n lewensfilosofie is. Ek kyk na die pennies, ek kyk na die sente. En my vrou sê baie keer vir my, "Jesus, jy's so prakties, jy's 'n pyn in die gat." Sê ek, "Ja, sure. Vat maar 'n disprin vir dit." Feit van die saak bly, daar's klein dingetjies wat ons kan doen om ons oorlewing makliker te maak, maar jy moet net verstaan, jy het iets wat hierdie gillende, dansende, skreeuende goed nie het nie meer, en dis hier. En ek gaan hierdie reeks glad nie in Engels doen nie, niks, ek doen dit in Afrikaans, want ek praat met my tribe, die boer tribe. Ek gaan vir julle net sulke klein stukkies goedjies gee, wat jy aan kan dink en begin. En hierdie is genoeg om jou kop aan die loop te sit en groot moontlikhede te sien. Nou ja, gee my maar 'n like en 'n subscribe en share die ding en 'n lekker dag vir jou. O ja, moenie vergeet nie, die boere moet dink.